Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Ek lees vir ons uit 1 Johannes 3 vers 1. En ek dink ons praat baie oor, ons ken hierdie versie en ek lees dit gou vir julle. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Die Vader, dis ons hemelse Vader wat hy aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God. En dis wat ons is ook. En dis wat die skrywer hier sê, is ons is kinders van God. Ons het 'n identiteitverandering. Jy's nie meer wie jy was voordat jy Christus ontmoet het nie. Jy is iemand anderste. Jy is in die koninkryk van God ingetrek. Jy het 'n familie, is jy aanvaar as 'n familielid in die reeds staande familie van God. En dat ons nou kinders van God is. Ons is seuns en dogters van die Allerheiligste en die Allerhoogste. En ons besef dit nie altyd nie. Ons leefwyse wys dit nie. Ons gaan deur dinge en ons gaan deur omstandighede en ons is deur downs en ups en downs en ups en downs. As gevolg van ons verstaan nie wie ons werklik in Christus is nie. Ons verstaan nie dat ons kinders van God is. Toe God ons aangeneem het, het ons 'n identiteitverandering gedoen. As ek iemand gaan aanneem vandag en dan ek maak hulle deel van my familie, dan gaan hulle my naam kry. Hulle gaan sê, hulle gaan nie meer sê dit is daai persoon van daai verlede nie. Hulle sê dit is Jimmy se kind. Dan dis hy is aangeneem en hy kry my van en hy kry my identiteit van my gesin. En dis wat die Here met ons gedoen het. So die wêreld kyk nie meer na ons en sê, "O, oh, hierdie is ouens wat verlore is, hierdie is ouens wat nie weet nie." Nee, ons is kinders van God. Dis soos ons sê, ons is Christene, ons is kinders van God. En ons moet dit besef en ons werk in die koninkryk van God. Ons leef in die koninkryk van God. Ons leef nie vir hierdie wêreld nie. Alhoewel ons hier werk, alhoewel ons hier is ons grootste doel en ons doelwit op hierdie aarde is om te werk vir die koninkryk van God, om te werk en te weet, maar ek is 'n kind van God. My naam is geskryf in die boek van die lewe en ek het nie meer deel aan hierdie wêreld en die vyand en sy dinge nie. Ek het deel van die koninkryk van God. Ek is 'n pilaar in die koninkryk van God, want ek het 'n naam en 'n identiteit van my hemelse Vader en hy is my pa. En dis hoekom ek dit met open hart kan sê en dit kan leef en nie meer vrees wat die vyand na my toe gooi nie, want ek is 'n kind van God en my pa is in beheer. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, laat ons verstaan dat ons kinders van U is en alles wat U s'n is, het oorgekom na ons toe en Jesus het dit vir ons kom wys. Help ons om dit te leef en nie in vrees te leef of deel van hierdie wêreld te wees, maar ons is deel van U koninkryk. Help ons om in oorwinning te leef en dat ons vandag dit sal raak sien oral waar ons gaan en alles wat ons doen. Ons vra dit in Jesus Christus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.